Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Goeiedag, hier volg die middaguitgawe van Nuuspot se nuusbulletins op Maandag 27 Maart 2023. Die ontvoerde sakeman Hilton Weeks van Nankagu voorheen McClare in die Ooskaap is ongedeerd teruggevind. Hy is in die vroeë oggendure by die Keibrug afgelaai. Volgens berigte is een van die verdagtes in hegtenis geneem. Weeks is Vrydag ontvoer. Geen verdere inligting is bekend gemaak nie. Sommige van die veiligheidspersoneel wat by die Mangaung gevangenis gewerk het, toe Tabu Bester in Mei verlede jaar glo ontsnap het, is geskors en afgedank. Die veiligheidsmaatskappy G4S kontrakteer van sy personeel aan die gevangenis. Bester het glo voorgegee dat hy dood is deur die lijk van iemand anders in sy sel te plaas tydens 'n brand by die instelling. Hy is sedertdien verskeie male op sosiale media opgemerk onder ander name. Sowat 60 huise is gisteraand tydens 'n vernietigende brand in Imizamo Yetu in Houtbaai vernietig. Dit laat 200 mense dakloos. Die brand het glo net na 7 uur gisteraand uitgebreek. Geen beserings of sterftes is tot dusver aangemeld nie. Die Tshwane Metro Raad vergader Woensdag om vir 'n derde keer van dese maand te probeer om 'n burgemeester te verkies. Intussen is 'n spesiale raadsitting vir vandag geskeduleer om 'n mosie van wantroue in die speaker Ntredi Ndzwanana in te stel. In 'n ander deel van Gauteng sal die burgemeester van Ekurhuleni, Tanya Campbell, haar tweede mosie van wantroue moet deurstaan. Sy is in Oktober verlede jaar op die manier uitgeskop, maar is 2 weke later heraangestel. Die ANC en EFF hoop om met die meerderheid setels in die raad van haar ontslaa te raak. Pieter Maree van die Vryheidsfront Plus is gevra om die Weskaapse wetgewer vandag te verlaat. Maree het geweier om 'n stelling terug te trek dat swart mense buitelanders is. Maree sê hy het geskiedkundige bewyse dat hy die waarheid praat. Transnet het die afgelope naweek sy treindienste in die Weskaap opgeskort na reën van die infrastruktuur weggespoel het. Swaar reën oor dele van die Noord, Oos en Weskaap het die afgelope naweek verwoesting gesaai. Transnet sê meeste van die herstelwerk sal van dese week reeds gedoen word. Die rand het vanmiddag op R18.30 teen die dollar verhandel, terwyl die eenheid op R22.43 teen die pond en R19.70 teen die euro verhandel het. Brent ruolie verhandel teen $74.99 per vat. Ons volgende bulletin word môreoggend om 5:00 gepubliseer. Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.